Verskeie groepe sê die gebied is van groot ekologiese en historiese betekenis. Khoi mense het langs die riviere hier gewoon, voordat die grond in die 1650s toegeëien is. Die groepe wil provinsiale en nasionale erfenisbeskerming daarvoor hê. Die grootste alternatiewe waterbron van die Weskaap, die hele Weskaap en die stad Kaapstad, is onder hierdie precinct en sy grootste sentrale are loop natuurlik tot by Philippi, die Kaapse vlakte, wat bekend staan as die waterpitte van die Khoi en San mense. So die impak in terme van geskiedenis, erfenis en omgewingsbewaringskwessies, natuurbewaringskwessies, is massief in hierdie geval. Die Liesbeek Leisure Eiendomstrust sê die 4 miljard rand ontwikkeling kan tot 6000 mense werk gee. Die plan is om die gebied wat nou as stortingsterrein dien vir gemengde gebruik te ontwikkel. Die trust hou vol, hy sal die nodige erkenning aan relevante historiese gebiede gee met behulp van Eerste Nasie verteenwoordigers. Dit sluit 'n media en kultuurerfenissentrum en 'n inheemse tuin vir medisinale plante in. Maar diegene wat teen die ontwikkeling gekant is, vertrou die trust nie. Monique Motlak, Enies, Kaapstad.